hierdie Sondag op 'n ware getuienis. In Christus Jesus het ons oorwinning oor enige omstandigheid, enige krisis, enige situasie. In feite, in die ou dae toe ons jonger was, het ons gesing, jy bly 'n wenner as jy by die Here bly. Maar die professor het dan gesê daar sal nou niks gebeur nie. Alles gaan blokshoek, moet eers die procedure moet eers gedoen word. En die volgende dag het ek gaan vir die sonnertjie en toe sien ek daar sy hartklop. Ons kuier lekker saam om 5 uur. Moet dit nie misloop nie.